Goeiemiddag. Ek is Inge Geyse in Laerskool Lardus Park, graad 6 in Gauteng. My ma beweer sy is allergies vir vakansie. Want, sê sy, dit akkoordeer nie met haar klere nie. Dit kom glo altyd gekrimp terug. Persoonlik dink ek my ma se probleem is eerder vat 'n breek, vat 'n KitKat. Want voorsitter, dames en here, vakansie is niks minder as medisyne nie en bied 'n kitsoplossing vir ons daaglikse probleme. Verlang jy na 'n tydjie om saam met familie te kuier? Vakansie kan in 'n oogwink daarmee help. Knak jou lyf onder die spanning en druk? Binne 'n ommesientjie kan vakansie jou liggaam en siel vernuwe. Worstel jy met 'n probleem sonder deurbraak? Dan is vakansie net wat jy kort. Eddie Jaco is 'n merkwaardige mens. Hy het tydens die Tweede Wêreldoorlog verskeie konsentrasiekampe oorleef en skryf in sy boek The Happiest Man on Earth dat in die lewe daar baie dinge belangriker is as geld. Maar niks is belangriker as familie nie. Ek kan nie onthou wanneer laas ek my niggies gesien het nie. Ons lewens is so gejaagd. Daar is skaars tyd om behoorlik asemhaal. Wat nog te sê vir familie? In 'n artikel, Voordele van vakansie, gepubliseer op Miriam se webtuiste op die 9de Junie 2023, lees ek dat Miriam Shaft, eienaar van Office Yoga, skryf dat vakansie kitsvinnige familiebande herstel en sorg vir onvergeetlike oomblikke. Al wat ons hoef te doen is klik op Lekker Slaap se webtuiste en binne 'n japtrap kan vakansie ons heimwee in 'n boek vol herinneringe omskep. Het u geweet dat volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie uitputting jaarliks 745.000 mense se lewens eis? Hulle was letterlik doodmoeg. Radioomroeper Nadine Blom sê tydens 'n potgooi, uitgesaai op 13 Junie 2024 op Morula Media se webtuiste, dat vakansie is 'n kitsoplossing om moe liggame te herstel. Sy sê dat 'n wegbreek gee ons liggame 'n blaaskans van alle lewensaspekte wat spanning, kommer en daaglikse sleer veroorsaak. En dis waar. Kyk maar self. Vakansiegangers is 'n hele ander spesies. Hulle loop asof hulle die wêreld se tyd het en gloei met 'n glans van rus en vrede, of in my pa se geval van te veel son. Los die handvol pille en vat eerder 'n goeie dosis vakansie, want dis al wat die dokter voorskryf. Vakansie bied nie net 'n kitsoplossing vir tyd saam met familie of rus vir 'n uitgeputte liggaam nie. Dit help ook by die hernuwing van denke. Het jy al ooit soos ek met 'n wiskundesom gesukkel, net om aan die aand van die antwoord te droom? Ek lees dat Basil Davis, redakteur vir die aanlyn koerant Son, skryf in sy artikel Oefen meer, rus genoeg op die 5de Desember 2024 dat neurowetenskaplikes bevind het dat ons brein soos 'n spier moet hanteer. Soos enige ander spier gaan 'n gespanne, uitgeputte brein nie werk nie. Meneer Davis skryf dat tydens vakansie vee ons breine ongewenste koneksies uit en stimuleer weer kreatiwiteit. Net wat ons nodig het om 'n vraag in 'n antwoord te verander. Dames en here, vakansie is 'n kitsoplossing vir ons daaglikse probleme. Binne 'n japtrap het jy weer tyd om saam met familie te kuier. Kans om jou skoene uit te skop en jou liggaam te rus. En boonop kry ons breine kans om te herkalibreer, sodat ons weer helder kan dink. So, blaas op jou chippie en pak daai tassie. Want vakansie Is nie 'n luksheid nie, maar 'n noodsaaklikheid.